Vandaag gaan ek een berry cranberry type look doen met die Vault Collection. Hierdie is die Ring de Alarm palette, dus met al die rooie en die warm kleren in. En ek het op Pinterest weer een foto gekry. Ek sal hom ook net nou insit as jy nie mooi kon gesien het nie. Goed, ek gaan begin met hierdie oranje kleur. Met een fluffy borsel, soos altyd. Het is nogal een donker look, so die transition gaan, jy kan donker ingaan met jou transition. Dit is wat ek wil sê. Net oorlstop die crease, nie te hoog nie. Net bykie product vat. Begin maar met min as dit so donker is. Dit vir my ook dat hy gaan patchy wees en dat hy nie mooi gaan uitblend nie. So ek dink hierdie is lig genoeg. Ok, dan gaan ons, wat ek net kyk, dit word framed genoem. Dit is amper precies soos die kleur soos my hem. So ek gaan nou bykie die fluffy borsel neersit en bykie dunner, hy is nie fluffy nie, hy is bykie meer dens gebruik en dan dit gaan ek nou net in die crease sit. Hierso bou ons op weer, ek gaan vir jou sê, ons het gebruik 1, 2, 3, 4, 5 kleren. So ek begin met baie min op en dan concentreer ek net in die crease. Hierdie kleren is verskrikkelijk gepigment. Pigmented. Nou die dag wat jy ook gesien had het. So werk net stadig. En jy kan hom tot voor en toe bring. As ons nou die fluffy brush gevat het, het ons nie die definitie gehad nie. Dan het jy net so swoosh gesien van die burgundy kleur. Maar omdat ons nou bykie van 'n kleiner, denser brush, define hy dit. Ek gaan my oog gaan toemaak, ek kan julle sien. Define hy dit. So ons vat hom net oor. En ons gaan nou met nog een kleur oor, so hy gaan die 3D effect, soos wat ek altyd sê, gee. Dat lyk of daar dimension is, ek maak hom net bykie donkerder. En stadig werk. Weet ons allemaal het nie tyd nie. Ok, dan gaan ons, hierso is so bruin chocolate kleur. Ek gaan die selle borsel vat en dan gaan ek hom ook net precies waar ek die bruin gesit het. Ek gaan hom klein bykie onder toe oorsit, dat jy nou nie oor die bruin heeltemal gaan nie. Maar net liggies. En selde aan die kant. Jou basis nou is klaar geleen met die donker kleur. So jy moet nog steeds voorzichtig wees, maar jy hoef nie so voorzichtig te wees. Hy kan maar net gaan. So hy gee net 'n bietjie diepte. Dan gaan ons ek wil net gauw seker maak alles is mooi uitgeblend. Dan is hier een kleur, hy is een shimmer, sy naam is Boom. Die kleur. Dan kom dit op die outer edge. Ek gaan sommer, kom ons kyk gaga. Hierdie plat shadow borsel gebruik. Het is nou vreemd om
shimmer op die einde te sit, maar kom ons kyk. Hulle sê dit gaan werk. So pak dit net daar op. Hierdie kant. Net een tip vir die van julle wat nie weet nie, as jy jou shimmers bietjie wil laat pop en uitstaan en jy weet baie kere van die borsels nie, dan hy nie die shimmer lekker op nie. En dan is dit een goeie idee om jou setting spray te vat en so twee spuite te gee en dan tel hy, toets het net, dan gaan jy sien wat so groot verskil dit maak. So ek kyk die verskil van die product wat hy optel. En ons gaan dit oppak, ja. Ek gaan nie hoor as die crease hier so nie, ek concentreer net in die buitenkant. Die selle aan die kant. Ek het nou nie nieuwe settings vry opgesit nie. Dan wat die volgende kleur is, ek gaan net bietjie met my vinger ook, dit is ook maar op die einde van die dag die beste. En dan vat ons hierdie lolly, dit is een mooi pinkerige shimmer en ons sit hom in die binnenkant. So ek wil net my borsel net gauw skoon maak. My soons vat lolly. En ons sit hom aan die binnenkant. Om net mooi uitneem. Hy ontmoet nou die koperige kleur, nou lyk dit, ach nou is dit so omruif ek op die lid met die shimmer. Ok, dan gaan ek bietjie ingaan met my vinger. Weer terug gaan met my oorspronklike borsel, net om bietjie bo bietjie uit te smaak, want hy was vir my bietjie te plat. Mens hier ons soek een mooi Afrikaanse woorde, het was flat. So ek vat net die oorspronklike, ek wil net gaan skies, ek het nie gewys nie, die oorspronklike transition kleur. Net weer boe met my transition borsel, die fluffy ene, en ek borsel dit net boe, dit blend ook alles uit, en hy blauw, dit gee blauwe uit effect. Goed. Onder gaan ek net een klein bietjie van Framed and Secret. Dit is hierdie twee. So ek sal Framed opsit met hierdie een skoonmaak. Sorry, dit is nou weer cheap skoonmaak vanochtend. En dan sit ek bietjie Framed op die onderste lashline. En
die dens borsel gaan ek 'n bietjie van sekere die brein vat. Net klein bietjie op sy punt en ek smaak die onderkant uit. Ek vat hom nie heeltemal nie, want ek wil graag 'n shimmer. Ons volg nou nie hierdie look 100% nie, maar ons improvise hier so waar dit my lekker shimmer sit, waar ek nie heeltemal deur gegaan het nie. Dan wil ek net die brow bone highlight doen, dit doen ek maar gewoonlik met die Jacqueline Neal, hy het net een perfecte hierdie ene oops, daar kan toe beam. Dit sit ek hierboe. So, ek gaan nou 'n bietjie weer van die shimmer gebruik wat op ons lid is om deur te trek daartoe. So, nou nie, ek gaan julle nou wys. Hierdie lolly, die mooi pinke, gaan ek nou op hierdie borsel sit en hier aan die voorkant inwerk. Laat dit lyk of hy praat met die bokke hier so sy haar uit. Oké, okay, dan gaan ek liner lashes opsit en dan is ek nou terug. Oké, okay, die liner en lashes is nou op. Hierdie is die completed look. Ek het 'n bietjie van 'n lippie opgesit. Ek het vandag die glazed lip paint ek het dit eintlik lanklaas gebruik vandag. En ja, daar is dit klaar. Ons gaan 'n bietjie setting spray opsit. O ja, ek het 'n tutorial oor om hierdie hairstyle te kry. Ek sal hom onder link as julle graag wil weet. Dankie dat julle hier was en gekyk het.